Jaco, hier is 'n werkgewer wat 'n werknemer het. Hulle werk op 'n plaas en hy het per ongeluk 'n kollega doodgemaak. Die polisie het opgedaag en verklaringe geneem, maar hy het gekies om nie die werknemer te arresteer nie. Die werkgewer wil weet of hulle nog steeds kan voortgaan met wangedragstappe teen die werknemer. Ons moet 'n onderskeid tref tussen 'n kriminele saak en 'n siviele saak. So wat die polisie doen, is 'n kriminele saak en hulle bewyslas is heelwat hoër. Hulle is 'n bo-redelike twyfel bewyslas. Waar in 'n siviele aangeleentheid waaronder arbeidsreg sal val, is die bewyslas baie laer, is op oorwegende onderskeidenheidkere. Die twee het eintlik niks met mekaar uit te waai nie. So indien die werkgewer sal kan bewys dat die werknemer byvoorbeeld nalatig was en dis as gevolg van dit dat sy kollega oorlede is, kan hulle aangaan met nalatigheidsklagtes teen hom en hom waarskynlik ontslaan. Maar mens ken nou nie omstandighede nie, ons weet nie hoekom die polisie hom nie gearresteer het nie, hoe die persoon dood is nie, maar as daar bewyse is dat hy verantwoordelik is vir die persoon se dood deur nalatigheid, kan hy aangaan met wangedragstappe en hom waarskynlik ontslaan.